Skuldhulp, die enigste amptelike skuldberader van AfriForum. Ons leef in al hoe meer uitdagende tye en skuld is 'n groot realiteit vir baie mense in ons samelewing vandag. Frans Cloete is uitvoerende hoof van Skuldhulp. Vertel vir ons meer oor die werk wat hulle doen. Goeiemôre Frans, welkom. Môre Fransja, lekker om weer te kuier. Absoluut, lekker om jou weer te sien. Nou ja, vertel vir ons bietjie meer van Skuldhulp en ja, hoe kan mense van julle dienste gebruik maak? Wel Fransja, ons help gewone Suid-Afrikaners wat oorweldig is deur hulle skuld. Dis mense wat nie meer hulle basiese uitgawes kan bekostig nie as gevolg van hulle skuldverpligtinge. En baie mense daar buite dink hulle kan self hulle skuld hanteer. En dis nie altyd wys nie. Ons is die kundiges op die gebied. Ons verseker dat daai mense hulle bates behou en ons beskerm hulle teen regsaksie teen hulle krediteure. En ek sien daar is so baie mense wat reeds op skuld leef. Ek dink iewers is daar 'n persentasie van 76% van mense wat al reeds in die begin van die maand, as hulle salaris net klaar alles betaal het, dan is dit al reeds leef hulle in die skuld in Alreeds vir die maand. Agterstallig. Ja, nee, skrikwekkend, Fransja. Ja, nou ja, ek kan sien jy's baie passievol oor skuldhulp en om 'n verskil te maak in mense se lewens. Hoe het jy betrokke geraak? Maar Fransja, toe ek gekwalifiseer het as geoktroeëerde rekenmeester by PricewaterhouseCoopers, moes ek 'n besluit geneem het in watter rigting gaan my loopbaan gaan. Ek het toe besef dat ek nie net lief is daarvoor om met syfers te werk nie, maar ook om mense te help. So toe die geleentheid by Skuldhulp oor my pad kom, het ek dit met albei hande aangegryp en van daar af is dit my regtig 'n voorreg om my ervaring en my kennis aan te wend om mense te help wat in finansiële verknorsing is. Verseker, nê, nee? En om hulle lewe beter te maak op die ou end. Absoluut, dis die doel van ons Goed om produk. te weet mens maak 'n verskil, Absoluut, Frans. ja. Hoor hier, hoekom moet iemand skuldhulp kies? Ons is die enigste amptelike skuldberader van AfriForum. So AfriForum-lede geniet 'n 50% afslag op hulle aanvangsfooie. Ek wil wel noem daar is ander soortgelyke maatskappye wat se naam soortgelyk klink. Hulle het wel geen verwantskap met AfriForum nie. Wat ek wel ook kan verder sê, by Skuldhulp geniet ons kliënte 'n persoonlike verhoudingsbestuurder. Hulle stap die pad saam met hulle van begin tot einde en is daar vir hulle regdeur. Ek sien op julle webblad is daar getuienisse van mense wat sê hoe daai verhoudingsbestuurder hulle gehelp het, jy weet, en hulle was vriendelik en het al hulle vrae beantwoord. So ek dink dit is belangrik om so iemand te hê wat persoonlik na jou sake omsien, hè. Absoluut, dis 'n groot besluit wat jy moet neem en ons wil regtig die beste diens moontlik vir ons kliënte gee. Nou wanneer weet ek is dit tyd om hulp te kry? Wel, sodra jy wakker lê in die aande oor jou skuld of natuurlik as jy agterraak op jou skuldpaaiemente. So moenie wag totdat dit 'n krisis is nie. Hoe vinniger jy optree, hoe beter is jou uitkoms. As jy 'n boodskap aan iemand kan gee wat vandag kyk, 'n spesifieke boodskap oor skuldhulp, wat sal dit wees? Hoe langer jy wag, hoe moeiliker raak dit. Maar die goeie nuus is, dit kan onmiddellik verander. Met die regte plan en met die regte diens kan jy weer beheer oor jou finansies neem. Sjoe, baie belangrik, nê? Want die ding is net, jy wil liewer sien dat iemand nie wakker lê in die nag oor hulle skuld nie en dat hulle liewer daardie hulp kry, want ek dink dit veroorsaak ook soveel ander probleme in 'n mens se lewe. As jy daar wakker lê, veroorsaak dit, jy weet, oor die emosies en wat gepaard gaan in verhoudings. Absoluut, daai So druk dis gaan 'n net so terug huis toe. roleffek. Ja. Absoluut. Hoe gaan mense kontak maak met julle, Frans? Fransja, dis eenvoudig. Kontak ons by www.skuldhulp.co.za vir 'n gratis kwotasie. Dit is vinnig, dit is veilig en dit vat net 'n paar minute. En jy kan dit sommer ook op jou foon doen. Ag, fantasties. Nou ja, hulle maak dit vir jou maklik. Kontak hulle. Moenie wakker lê in die nag nie. Dit is dan nou Frans Cloete, hy is uitvoerende hoof van Skuldhulp en soos hy gesê het, vir daai gratis kwotasie is jy baie welkom om hulle te besoek by skuldhulp.co.za. Skuldhulp, die enigste amptelike skuldberader van AfriForum.